Welkom bij die tweede episode van TechTerrein. Vandaag gaan ons specifiek stilstaan bij die mechanisatiebesluit. En ons gaan focus op die financiële aspecten van die besluit. Of jy nou wil opgradeer, of jy jou vloot wil vervang, wat moet jy in acht neem wanneer jy die besluit maak? Sit terug en geniet die program. Die landbouw-econoom Wessel Lemmer sluit bij mij aan om te gesels oor die macro-economische tendense. Dirk Strydom en Antoine van der Westhuizen raak saam met mij ernstig oor die berekeninge. Wanneer precies maakt dit sin? Jy kan ook uitzien na een splinternieuwe paard in die John Deere stal, die 6B-reeks. Een ongelooflike koste-effectieve oplossing voor elke boer, groot of klein. Onthou om die webblad sy gereeld te besoek. Dat is additionele materiaal wat jou kan help op jou mechanisatiereis. Sluit bij ons aan. Voor ons na die fijnere detail kyk, kom ons neem net so bietjie die makro-ekonomiese veranderlikes in oënskou. By my in die ateljee is Wessel Lemmer. Wessel, baie welkom. Baie dankie, Steve. Wessel, kom ons begin, baie breedweg. As jy kyk na die landbousektor vandag, soos hy nou daar staan, wat val jou op en hoe sê jy het opsom? Wel, ek dink wat baie belangrik is, is ons moet besef dat landbou is 'n anticyclische bedrijf. So wat beteken dit in kort? Dit beteken in kort dat die vraag na landbouprodukte en vesel is altyd daar, selfs in 'n resessie, vooral in 'n resessie, wanneer die vraag van ander sektore na hulle produkte afneem. So ek dink dis belangrik. Nou, as ons nou byvoorbeeld gaan kyk na die jaar van die finansiële krisis wat ons gehad het, 2007-8-9, ons het 'n uitstekende reënvaljaar gehad en 'n swak rand gehad. Maar dit herhaal nou, ten spyte daarvan dat landbou anticyklies is. En dit is hoekom ons verwag, dit is hoekom ons baie positief is oor landbou, dat ons hierdie jaar 'n buitengewone jaar gaan sien, met goeie pryse, baie goeie produksie, en nog boonop het ons hierdie lae rentekoerse, want inflasie wat so gedaal het weens die lae olieprysie het dit moontlik gemaak. So, produsente het alle rede om optimisties te wees oor hierdie jaar. En dis die lank en kort daarvan. Ek dink daar's hierdie jaar is 'n uitstekende geleentheidsjaar wat 'n groot bydrae gemaak. Net om vir jou op te som, as jy gaan kyk na landbou se bydrae, is dit 2,4% van die bruto binnelandse produk. Maar nou vat jy daardie primêre produksie en jy gaan tel al die ander sektore by wat daardeur ondersteun word. Voedselverwerking en die uitvoere daarvan. So vat landbou uitvoere en die verwerkte produkte se uitvoere. En jy gaan vergelyk dit met die ekonomie, dan is die netto uitvoer van landbou so 20 miljard rand. Nou Suid-Afrika is 'n netto invoerder van al ons produkte, maar ons is 'n netto invoerder van so 26 miljard. So dit wys vir jou die orde grootte en die belangrikheid wat landbou speel. Die enigste ander sektor wat dan groter is, is primêre landbou en sekondêre landbou saam, is die ertsuitvoere wat 'n netto uitvoerder is. So ek dink ons moet ons nie laat vaskyk teen die 2,4% nie. Boere in hierdie land maak 'n geweldige bydrae, baie meer as dit ter erkenning voorkry. Kom ons gesels so 'n bietjie oor die wisselkoers, die impak aan die een kant vir uitvoergerig, invoer, wat is die, hoe ontleed jy die wisselkoers, die wisselvalligheid, die swakheid van die wisselkoers, saam met die landbousektor? Ok nee, die swakheid van die wisselkoers, bevoordeel jou altyd aan die uitsetkant, aan die produksiekant, want ons pryse word bepaal. Dit is so 80% en meer van ons insette word ingevoer, maar daardie swakker rand, en deurlopend is die rand swakker, bevoordeel jou heeltyd. Jy gaan 'n bietjie van 'n probleem kry as die rand nou gaan versterk, en jy teen 'n swakker rand moet insette aankoop en dan later teen 'n sterker rand jou uitsette moet verkoop. Maar dit gebeur minder as wat jy. Jy is altyd beter af met 'n swakker rand. Die ander element wat jy genoem het is lae rentekoerse. Ek wil lae rentekoerse terugbring na landbouskuld. Wat is die impak daar en hoe voel jy oor dit? Kyk, landbouskuld het toegeneem, en landbouskuld het as gevolg van die droogte ook toegeneem, maar dit is nie net daaroor nie. Dit is ook as gevolg van boere wat investeer, nee, en daardie geleenthede gebruik vir as. As ons byvoorbeeld nou kyk waar rentekoerse nou gedaal het, meer as 200 basispunte oor die afgelope tyd, dan bied dit eintlik vir produsente geleentheid om die lae rentekoerse te gebruik, veral met batefinansiering, trekkers en implemente en so wat gewoonlik oor 4-5 jaar gefinansier word, want ons verwag dat vir die volgende 18 maande gaan ons hierdie lae rentekoerse sien. Dit kan selfs tot in 2023 wees.
So, want dan gaan ons eerst weer terug wees op die economische groeivlakke wat ons in 2019 gehad het. En as jy as 'n producent jou nou kan reg positioneer, het sy deur van die grid, nationale energie grid af te kom met sonpaneel, hernieuwbare energie, of jy gaan vir jou produktiewe, jy gaan die regte mechaniseringsbesluite neem en vir jou trekkers en so aanpas om uit te brei. Ja, seker goed het jy 'n besluit in ag moet neem wanneer jy gaan mechaniseer. En dan selfs om jou produktiviteit in jou pakhuis en so te verbeter. Ek dink dis nou die tyd, want onthou nou, jy gaan nou in 'n fase in wat daar herstel gaan wees. Jy moet jou positioneer om die beste van daai herstel gebruik te maak. Wessel, waar pas skaal in hierdie vooruitsigte van jou in? Weet jy, as ek nou byvoorbeeld kyk na, neem nou 'n produsent, 'n kleiner produsent, jy kyk na 'n groter produsent. Ons praat nou oor waar pas skaal en waar kom opbrengsverhogings in. As jy wil, as jy gaan kyk na skaal en grootte van skaal vir 'n boerdery, jou groter boerderye, as hy kan geografies diversifiseer en hy het 'n plaas sê 35 km verder van hom af en hy het genoeg mechaniese kapasiteit om vinnig en tydig sy bewerkings op 'n plaas te doen, dit te skuif en op 'n ander plek dieselfde te doen. As hy in 'n blok land waar hy gediversifiseerd is en hy kry daar 'n probleem met 'n droë kol of so, globaal doen hy altyd beter as die kleiner ou wat net 'n plaas hier het of 'n naburige plaas en is in een gewas gediversifiseer. Daai ou loop 'n baie groter risiko. So jou kleiner produsent het 'n groter risiko. Daarom moet selfs kleiner produsente daaraan dink om bietjie geografies ook gediversifiseer te wees. Maar in terme van opbrengs, 'n groot produsent en 'n klein produsent gebruik dieselfde kunsmis, hulle dieselfde tegnologie in terme van chemikalie en al daardie tegnologie het hulle tot hulle beskikking. So daar is selfs kleiner produsente wat beter opbrengste behaal as groter produsente. So die ekonomie van skaal kom in, as jy groter trekkers en implemente gebruik, dan bespaar jy op brandstofkoste, die eenheidskoste kom af, jy werk groter en almal kan nie altyd met arbeid werk nie. As jy 'n klomp trekkers het en implemente het, dan kom jy op 'n stadium dat jy graag wil konsolideer, want jy het minder bedekasies, jy het minder implemente wat breek. Jy hoef net op een groot trekker te fokus, jy kry jou werk vinniger gedoen. So daar is, vir die wat kan, is daar definitief voordele daarin om bietjie groter te gaan en groter te mechaniseer met groter implemente. Maar ook ek lees, jy verwag dat waar ons nou staan, terwyl lae rentekoerse vir 'n rukkie met ons gaan wees, is dit die geleentheid om van daai koste van kapitaal, laar koste van kapitaal, te gebruik om jou op 'n beter posisie te sit vir 2021, 2022, 2023. Dit kan, maar dit moet nie jou mechanisasie besluit bepaal nie. Jy moet nie besluit om te mechaniseer omdat jy nou lae rentekoers het nie. Jy gaan mechaniseer om twee redes. Jy gaan mechaniseer wanneer jy wins maak. So hierdie jaar gaan ons sien as produsente wat winste kan maak, wat van hulle skuld kan afbetaal. So as jy wins maak in 'n jaar, dan gaan jy 'n gedeelte van die wins vat en jy gaan dan waar jy behoefte het om groter te gaan, jou boerdery uit te brei, om te mechaniseer met 'n groter trekker of 'n implement, gaan jy dit doen, maar jy gaan ook 'n deel van daai geld vat en jy gaan dit terugsit in jou kontantvloei, sodat as die volgende jaar 'n watertrapjaar is, dat jy meer gemaklik met hom kan deurgaan, dat jy nie jou kontantvloei onder druk sit nie. Maar in die proses met die lae rentekoerse gaan jy baie goed afwees, baie beter afwees as met die hoë rentekoerse. So moet hou dit ook net in gedagte. En dan wanneer jy mechaniseer, weet 'n boer kan, 'n groot produsent kan met 'n trekker as hy tydig, kom ons sê dis 'n Botawil omgewing, is dit 'n baie nat jaar en hy moet baie vinnig plant en sy mielies inkry, want in 'n nat jaar daar moet jy dit vroeër doen. En as hy 'n trekker kort om dit te kan doen, sy mielies vinnig in te kry eerder as om te sloer, dan kan hy met die addisionele opbrengste wat hy kry net deur daai aksie kan hy trekker na 'n jaar afbetaal. Dis waar tydigheid inkom. So dan gaan jy 'n besluit neem om te mechaniseer om die situasie te regverdig. Maar andersins, daar is boere wat selfs mechaniseer net om sy bestuurskapasiteit te verbeter. Hy raak so opgevang in besluite om, as hy nou in die produksie, dat hy nie oplet na die bemarking nie. Maar as hy net vir hom bietjie meer vryheid gee om groter te gaan, wyer te werk, groter implemente, en hy het nie al hierdie klein trekkertjies en arbeid en alles wat hy nie om moet besig hou nie,
dan het jy meer tyd vir dink. En ou moet dit nie onderskat nie, want dan gaan jy besluit neem, en een besluit, regte besluit, bemarkingsbesluit, kan beteken, kan tot soveel as 'n trekker se waarde wees, nie, wat jy kan koop en verkoop. Wessel, baie dankie, ek dink is baie insiggewend, en die positieve nuus is dat, hoewel die res van die ekonomie swaar kry, dit sluit nie noodwendig landbou in nie. Baie dankie Wessel. Net hierna gaan ons van hierdie vraagstukke in bietjie meer detail ontleed. Ons kyk nou spesifiek na die vraagstuk rondom mechanisasie en ook die finansiering daarvan. By my in die ateljee is Antwa van der Westhuizen en Dr. Dirk Strydom. Dirk, ek wil met jou begin. As ons praat van tegnologie in landbou, dit gaan oor die hele waardeketting, groot, klein, op, af. Gee my idee waar tegnologie in pas. Ja, Tjo, ek denk as mens gaan kyk, dit hang af, precies soos jy gesê het, in die hele waardeketting, het dit by elke ene verskillende aspek nie. So, as mens gaan en gaan kyk net na die planttegnologie en die tegnologie wat daar aangaan, dit kan vir enige type grote produsent wees, en dit bied die geleentheid wat daar ekstra gedeelte gee, wat ons daar ekstra opbrengs het, wat jy nie altyd kon kry nie, gegewe weersomstandighede, al daai type van goed. So, die tegnologie maak dit 'n aanpasbaarheid tot die omgewing. As mens dan na ander tegnologie toe gaan, mechanisasie en daai type van goed, verskil het baie in term van wat jou doelwit is wat jy wil bereik. 'N Produsent wat vir homself voedsel wil produseer, jou kleiner skaal, hy kan nog wegkom met 'n hand en 'n primitiewe manier om dit te doen met die nuwe planttegnologie en daai type van goed. Maar as jy jou doelwit 'n bietjie groter skuif en verder skuif, begin dit al hoe meer gaan oor tyd. Dit gaan begin al hoe meer gaan oor effektiviteit en dit gaan al hoe meer in term van hoe kan ek die meeste in 'n gegewe tydsraamwerk uit daai blok wat ek het uitkry. En dis hoekom dit verskil redelik van wat jou doelwitte is, maar uit en uit vir elke een van hulle het tegnologie 'n baie belangrike segment om te sê hoe hou ek dit volhoubaar, hoe maak ek die gaping in term van waar ek nou is en waar ek in die toekoms gaan, vinniger en korter toe. As mens gaan kyk, ons het altyd proewe geplant en dan het jy jaar tot jaar proewe geplant en gekyk hoe lyk daai proewe en so het jy jou besluite gemaak. Die verandering is deesdae so vinnig, die veranderlikes is so vinnig, dat tegnologie help jou om daai 15 jaar besluit wat jy gevat het om by mekaar te maak, letterlik in een seisoen te kan by mekaar maak, sodat jy kan aanpas by die veranderlikes. En dis die belangrike deel wat tegnologie bring, wat ons nie altyd gehad het. Het ons 'n idee, en jy praat van 15 jaar en jy praat van studies, 'n idee van hoe hierdie gaping verbeter het, oor tyd, in terme van opbrengste? Ja, ek dink aan die planttegnologie kant kan ons dit duidelik sien, daar is groot spronge, vooral by die jare 2000 het ons regtig groot spronge gehad, wat ons van 2-3 tonne hektaar gepraat het, wat daai sprong vir ons gegee het. En dit het weer gehelp net om 'n nuwe vlak van volhoubaarheid in te bring. Die groei wat 'n ou wil altyd hê, is jy wil altyd hê, jy moet 'n hoër groei hê, as wat jou koste strukture groei. En dit is altyd 'n vergelyking wat ons tref, om te sê, jy moet altyd daai groei hê, bo jou koste struktuur. Maar jy moet hom ook nog hê te same met jou vraagstrukture nie. Maar om jou in korte antwoord is, die spronge wat ons gehad het, dit hang af van gewasse nou, die gewasse verskil. Maar in term families het ons 'n 2-3 tonne hektaar sprong gehad en nou is dit 'n stelselmatige sprong. So ons het daar een groot sprong gehad en nou is dit 'n stelselmatige sprong. Nou gaan dit oor die effektiwiteit en dit gaan letterlik om 100% uit te haal en nie net 80% uit te haal. En daai klein marge is op die einde die verskil tussen winsgewendheid en nie winsgewendheid. 100%. So vir die tydperk waarin ons is die marges is baie dun, die marges het gekrimp en nou gaan dit letterlik oor as mens gaan kyk wie's die produsente wat oorleef en wat in die stelsel is. Is dit die ouens wat uiters effektief is en die ouens wat uiters wetenskaplik gaan produseer en wetenskaplik op 'n planttegnologie is, op 'n bestuursfaktor is, daai dele gaan op so effektiewe basis kry dat daar nie meer grasie is vir nog verandering nie. Antwa,
Dirk het nou gepraat van die kosten van technologie en die voordeel wat technologie vir jou kan gee. Hoe moet die ou die problematiek of die balans hanteer? Ja, ek dink wat baie belangrik is, is een mens moet technologie op die plaas kan kry. Dit beteken dat dit moet bekostigbaar wees vir iemand om technologie op hulle plaas te kan kry. Nou, daar is verskillende maniere hoe mens dit kan doen. Ja, die ou tradisionele maniere is maar deur te finansier, deur dit te koop en self te besit. Jy kan dit doen deur huurkoop, jy kan dit doen deur byvoorbeeld breikhure. Maar soos tegnologie verander, het die maniere hoe mens tegnologie op plase kry ook baie verander. Wat ons gesien het die laaste ruk is dat goed soos huur van toerusting vir daai piektye wanneer dit nodig is. Dit raak al hoe meer populêr. En dan is daar ook die opsies van kontrakteurs. Kontrakteurs het ons gevind is regtig op die voorpunt van tegnologie met die toerusting wat hulle gebruik. En as 'n mens nie noodwendig self kan bekostig om die tegnologie op jou plaas te kry nie, kan jy deur middel van 'n kontrakteur daai tegnologie inbring en dit kan jou help om daai marges te verbeter tot op daai punt waar dit vir jou bekostigbaar is om self die tegnologie te besit. Anto, ek sien baie keer suksesvolle boere, dan sien jy die pragtige tegnologie in die garage wat daar staan. En jy maak 'n som en jy kyk na die kapitaal daarin opgesluit. Hoe moet 'n ou daai kapitaal, want daai kapitaal het jy net 'n paar weke van die jaar nodig. Hoe moet 'n ou dit bring in terme van die opbrengs en die voordeel wat jy kry as jy toegang tot daai kapitaal het? Ja, ek dink daar's 'n beginsel van marginale meeropbrengs. So 'n mens moet gaan kyk na wat se voordeel daai tegnologie vir jou gaan bring. So op daai punt waar die tegnologie nie regtig vir jou daai voordeel gaan gee om te kan bekostig om daai tegnologie te koop nie. Dan moet 'n mens daai vraag begin vra, maar moet jy self daai masjien hê wat in jou garage staan? Moet jy nie liewer 'n kontrakteur begin gebruik nie? So die hele beginsel rondom terugbetaal vermoë, die berekening om seker te maak dat dit bekostigbaar is en dan die berekening om te sien wat gaan gebeur nadat jy die tegnologie geïmplementeer het. Dis baie belangrik om na te gaan kyk. Want as jy dit nie gaan doen nie, kan 'n ou baie maklik tegnologie gaan koop en dit gaan daar sou staan vir 'n ruk en jy gaan dit eintlik nie kan gebruik nie. En op die einde van die dag gaan daai marge van jou krimp en nie groei nie. Hoe kyk 'n bank of 'n finansiëer of dit nou 'n bank is of dit 'n landboumaatskappy is, hoe kyk hulle na die finansiering van daai kapitaaltoerusting? Ja, ek dink daar's sekere wetlike vereistes wat banke aan moet voldoen, wat neergelê word in die nasionale kredietwet. Maar dan kyk 'n bank baie sterk na wat is daai terugbetaalvermoë van 'n boer. Ek dink dis seker die grootste komponent wat 'n rol speel in die besluit van ja of nee om vir iemand finansiering te kan gee. Banke is baie besorg om hulle kliënte te hou op die plase. Ek dink baie keer voel ons die bank wil die ouens nie regtig help nie. Maar dit gaan daaroor dat ons wil langs lewendheid vir boer gee op sy plaas. So sy vermoë om skuld te kan diens is nommer 1. Sekuriteit en daai goed is ook nodig en dit word volgens wet word dit vereis ook dat ons daarna gaan kyk. Maar as jou terugbetaal vermoë en jou bestuur wat jy toepas op daai tegnologie reg is, dan gaan jy daai toegang tot daai finansiering kan kry. Dankie Antoine, dankie Dirk. Kom ons kyk 'n bietjie meer detail na hierdie 6B reeks. By my in die ateljee Kobus de Tooy om bietjie meer te gesels oor die 6B. Kobus, baie welkom. Kobus, ons praat oor die 6B trekker. Hoe sou jy dit beskryf? Toe baie dankie vir die geleentheid en ek is baie bly om vandag met jou te kan deel en jy vra nou reeds hoe beskryf ons die 6B? Nou as ek kan dink aan 'n 6B, die ding wat die naaste aan my kan kom is om te sê dis 'n multi-tool. Jy het 'n 6B in elke operasie op elke plaas in Suid-Afrika nodig.
En die 6B met die laar specificatie op technologie geeft jou die geleentheid om dit ooral binnen die segmenten in jou plaasoperaties te kan gebruiken. Kom ons praat oor die groot mega gemechaniseerde boer, die kom ons sê die middelslagboer en dan die opkomende boer. Waar sal hy by elkeen van hierdie definisies inpas? Toe, kom ons kyk gewoon na jou mega boer. Vandag is dit 'n produk wat dalk die kom ons noem maar die laar spesifikasie werk op die plaas sal doen. Ek meen elke plaas het vandag 'n trekker nodig wat hy wat 'n tapkar kan sleep. Ons wil 'n bossiekapper om die werf sleep, ons wil 'n voermenger in ons krale laat hardloop. Ons wil bale by mekaar maak vir ons beesboere. Daar en ek meen in jou mega beesboer ook. Daar kan hy daai gat toemaak. As ons kyk na wat jy verwys na die middelsegment, is daar 'n klomp van ons kliënte wat nie daai hoë tegnologie in ons huidige reeks soek nie. So daar's 'n groot gedeelte van hierdie kliënte wat sy ou reeks 6000 vandag nog gebruik en ons het voorbeelde van 19000 uur op tot 23000 uur op ons ou 6000 net om vir jou te wys hoe betroubaar die masjiene is, maar hy het nie die behoefte vir al die hidroliese kapasiteit byvoorbeeld wat op ons groter reekse of op ons meer gevorderde reekse is nie. 6B pas presies daarin. So dis waar die kliënt dan daai geleentheid kry om dan te kan vervang en dan ook die betroubaarheid van hierdie nuwe masjien dan in sy operasie te kan kry. En dan natuurlik die opkomende boer wat dan oorskuif vanaf 'n 10 hektaar plaas en hy kom na 'n 20 hektaar, 30 hektaar plaas en hy begin sy besigheid te groei. Kry hy die geleentheid om nou te sê, weet jy wat, ek kan nou vir my gaan na 'n groter kilowatt of perdekrag masjien toe en ek kan begin kontrakwerk aan die buitekant doen. Dan is daar 'n ander segment. Ons kan nou deelneem aan die gedeeltes waar ons munisipaliteite kan begin help om masjiene in hulle segmente in hulle munisipaliteite, die regerings wat na die tendermark moet kyk, reg in die middel van daai behoefte kan ons 6B briljant insit daarso in daai. Watse tipe modelle is daar en watse spesifikasies kan hy kies? So ons kan vir jou huidigelik help met die 95 horsepower of kilowatt, perdekrag op tot by 135 perdekrag in daai segment. So dis 'n redelike breë segment wat ons kan in opereer daar en dis min of meer daai segment wat jou meeste utility werk, soos wat ons dit nou sal sê, maar sê in die Engelse kant, wat in daai operasie gebeur daar en dis waar daai model presies inpas. Kobus, produsente is uiteraard kostesensitief. In baie gevalle is landbou 'n klein margebesigheid, so dis 'n opweeg tussen koste en voordeel. Waar pas hierdie trekker in? Toe baie goeie vraag en is ook vir ons baie belangrik dat hierdie baie bekostigbaar is en hierdie segment bring dit vir jou. Nie net op die aanvanklike aankoopprys nie, maar waar die meer die trekker se spesifikasies voldoen is, ons het ook rydeelbande op hierdie masjiene wat dan vir jou die voordeel gee van die beter traksie op die masjien. En daar is dis nie 'n laas spek masjien nie. Die masjien wat is spesifikasies van so 'n aard dat hy in daai segment inpas, maar al die hoë vlak van tegnologie wat die meer gevorderde kommersiële boer gebruik, is dan nou nie in hierdie 6B reeks nie. Kobus, ons gaan nou praat oor wanneer dit Suid-Afrika beskikbaar raak. Maar hierdie trekker was reeds in die res van die wêreld beskikbaar en watse terugvoering het julle gekry? Was dit suksesvol? Toe, hy is reeds in Oos-Europa baie lank al in die mark. Noord van Suid-Afrika se grense het ons dit al vir 'n geruime tyd ook in die mark. Baie goeie terugvoering. Ons het 'n gedeelte wat ons die kliënte satisfaksie indeks noem. Die terugvoer wat ons op die masjiene kry is baie goed. Dan tel mense ook natuurlik op die waarborg eise. Ons het 'n baie lae waarborg eis meting. Dit wys ook vir jou dat die betroubaarheid van die masjien op 'n baie hoë vlak is. Ons het dit gehad in Rusland, Kazakhstan, Turkmenistan, dit werk ook in Asië waar ons baie goeie terugvoer op hierdie masjiene kry. Kobus, hierdie trekker het tog tegnologiese elemente wat hom kompeterend maak. Wat is van daai elemente? 100%. Ons is baie bly om te noem dat ons ook die gedeelte met AutoTrek op hierdie masjien kan installeer. So 'n kliënt wat dan vandag AutoTrek of soos Engelsman sal sê guidance nodig het om hierdie trekker dan in die land te gebruik, ons kan op die oopstasie alhoewel op die kajuit ook kan ons vir hom AutoTrek installeer. Belangrik wat ons baie maklik vergeet is dat die oomblik wanneer ek AutoTrek gebruik, sit dit onmiddellik 'n 30% besparing terug in my sak onmiddellik.
Nou, ons is baie prijssensitief en wanneer het komt bij ons inzetkosten, is dit goed wat ons kan bestuur. En Tio, dat laat jou toe om binnen jou begroting te blijven. Nou Kobus, die plaaslike boere, die landbouwers, wanneer is die machine beschikbaar? Tio, interessant genoeg, ons het reeds roadshows al in die Ooskaap gehad met die 6B van ons baie, baie goeie terugvoering gekry. Hy is al in die Hoopstad omgeving beschikbaar waar ons al met cliënten gewerkt het. Ons het Lichtenburg en Maritzania area al met hom goed doen. Die Weskaap is baie, baie gemak met hom. So as jy na Suid-Afrika kyk, is hy oral in die nuus al. Allemaal gesels. So ons gaan om beginnen sien wanneer ons die nou in Augustus, September die 2020 somer reënvalplantseisoen gaan hierdie trekker op die lande wees. Definitief, definitief. Tio, ons is baie opgewonde. Vir die eerste keer in baie, baie lang tyd het ons 'n trekker precies in daai segment wat elke plaas daar die multi-tool van ons nodig het. Soos ek reeds gesê het, ons is opgewonde en hy sal betuis wees vir die seisoen. Kobus, baie dankie. Dankie Tio. Onthou om die webwerf te besoek, daar word elke week nuwe inligting opgelaai. Nou volgende week gesels ons oor tegnologie en tot watter mate Suid-Afrikaanse boere tegnologie omarm. Ons gesels ook met John Deere oor wat hulle meen is die slimste trekker ooit. Onthou om volgende week weer by ons aan te sluit. Van my, Theo Forster, mooi loop.